Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek het verlede jaar 'n video gedoen waar ek vir julle gewys het hoe om jou grimering te doen wanneer jy bril dra. In vandag se video gaan ek nuwe wenke met julle deel, so bly net waar jy is. Dit is baie belangrik wanneer jy grys hare of ligte kleurhare het, dat jy sal wegbly van deurskynende rame of silwerkleurrame, want jy kan baie vinnig uitgewas lyk. Jy het verseker daardie kontras nodig van jou raam. Ek gaan begin met die oë en gaan 'n concealer op my ooglid aanwend. Dit sal enige donker merkies en rooi aartjies verbloem sodat jou oë mooi vars lyk. Ek gaan hierdie ligte bruin kleur op my ooglid aanwend en dit versag met 'n borsel. Jy wil nie donker gaan met jou oogskadu as jy bril dra nie, so ek gaan dit sag en neutraal hou. Met 'n donkerbruin oogskadu gaan ek fokus op my boonste ooglid. So naby as moontlik aan my wimpers gaan ek die donkerbruin oogskadu aanwend soos 'n oogomlyner, sodat dit vir ons 'n sagte, rokerige voorkoms kan gee. Wanneer ek die donkerbruin oogskadu aanwend, versprei ek dit effens verder by die buitekantse hoek vir 'n opwaartse voorkoms. Nou gaan ek 'n swart vloeibare oogomlyner gebruik en gaan 'n dun lyntjie op die boonste ooglid trek om die vorm van my oë mooi te beklemtoon. Volgende is mascara en ek fokus om die mascara van die wortel tot by die punte te dek. So begin hieronder en stadig wiggle jy jou mascara tot bo. Ek gaan 'n ligte pink oogomlyner in die onderste waterlyn aanwend. Dit sal jou oë helder en vars laat lyk. Kan julle die groot verskil sien? Wanneer jy bril dra, kyk vir 'n concealer met 'n geel ondertoon. Jou bril veroorsaak skaduwee onder jou oë en die geel concealer sal enige skaduwee uitkanselleer. So kom ons wend die concealer aan en ek versprei dit met my borsel. Daarna gaan ek my onderlaag aanwend en vermy om onder my oë te werk. Ek gebruik die sponsie om seker te maak dat my onderlaag evenredig is. Ek gaan my onderoë set met 'n los poeier en dit moet ook effens 'n geel ondertoon wees. Hulle noem dit banana powder. Ek gaan 'n romerige bronzer gebruik om definisie en warmte te skep. My blosser wil ek sag en vriendelik hou, so ek wend dit aan op die appeltjies van my wange en versprei dit na my tempels. Jou wenkbroue moet mooi gevorm wees sodat dit nie wegraak agter jou raam nie. So kom ons doen dit gou. Dit lyk beter. Wanneer ons lipstifie doen, soek ek 'n kleur wat bietjie gaan uitstaan, maar nie soos 'n rooi of 'n nude nie. So kom ek sit hierdie mooi pink kleur aan. Vir 'n sagte voorkoms gaan ek hierdie lipglans aanwend. En nou vir die laaste stap. Ek hoop julle het baie geleer met hierdie week se episode. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.